Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 2, God se verbonde met ons, vers 7 tot 13 Januarie. Ons geheteks vers vir hierdie week is in Deuteronomium 28 vers 1 en vers 2. Dit lees As jy dan goed luister na die stem van die Here jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jy vandag beveel, dan sal die Here jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde. En al hierdie seënings sal oor jou kom en jou inhaal as jy luister na die stem van die Here jou God. Deuteronomium 28 vers 1 en 2. Ek lees weer. As jy dan goed luister na die stem van die Here jou God, om sourvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel dan sal die Here jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde en al hierdie seënings sal oor jou kom en jou inhaal as jy luister na die stem van die Here jou God Deuteronomium 28 vers 1 en 2 Kom ons op met gebed Hemels Vader baie dankie vir nog 'n geleentheid om saam hierdie lesse te bespreek u woord te open en daarin te leer Dankie Heer ook vir u beskerming hierdie nag en vir die nuwe dag. Seën ons dan nou in u woord in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons prediking vir vandag se les. Ons is by Donderdag 12 Januarie. Soek eers. Ons lees in Markus 12 vers 37 waar dit praat van Jesus waar dit sê en die groot menigte het graag na hom geluister. Nou hierdie mense in hierdie groot skares Maar Jesus gevolg en hom geluister het was gewone mense gewees. Hulle was mense wat deel was van daai groepe wat Tienieberg hange deur Jesus gevoet is met die vermeerdering van die brood. Wat Jesus se bergrede gehoor het. En gewone mense wat besorg was oor hulle gesinne, hoe om aan hulle gesinne se behoeftes te voorsien. Hulle daaglikse voedsel, water, klere. Maar Jesus het 'n boodskap aan hulle. En Jesus se boodskap is in Matteus 6 vers 25 tot 33 en ons lees. Daarop sê ek vir julle: Moenie julle kwael oor julle lewe, wat julle sal eet of wat julle sal drink nie, of oor julle liggaam wat julle sal aantrek nie. Is die lewe nie meer as die voëls en die liggaam as die klere nie? Kyk na die voëls van die hemel, hulle saai nie en hulle maai nie en hulle bring nie bymekaar in skure nie. En tog voed julle Hemelse Vader hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Wie tog onder hele kan deur hom te kwel. Een el by sy lengte voeg. En wat kwal julle hier oor klere? Let op die ledies van die veld, hoe hulle begroei, hulle arbei nie, hulle spin nie. En ek sê vir julle, dat self Salomo in al sy heiligheid nie bekleed was soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld wat vandag daar is en môre in die oond gegooi word so bekleed, hoeveel te meer julle klein gelowiges. Daarom moet julle hul nie kwel en sê wat sal ons eet of wat sal ons drink of wat sal ons aantrek nie want na al hierdie dinge soek die heidene want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word Die vraag word gevra hierso wat word hier beloof en wat word die mense aangeraai om te doen om die beloftes te laat waar word. Nou weer eens sien ons dit het ons hier te doen met 'n tweeledige verbond. Doen dit en ek sal dit doen. Om die seëning te ontvang, het ons ons kant om te bring. En nou gaan ons ook hierdie tweeledige verbond in hierdie volgende verse sien en kyk bietjie of u dit raak sien. Die les vra ons om eers te kyk na Jesaja 26 vers 3 en dan word ons gevra, wat word ons gevra om te doen? om God se vrede te ontvang. Jesaja 26 vers 3 sê: "U sal is dan vasstige gesindheid in volle vrede bewaar, want hulle vertrou op U." So as ons op God vertrou, sal hy ons volle vrede gee. En dan 1 Johannes 1 vers 9, dan word gevra wat sal Jesus doen as ons ons sondes bely? In 1 Johannes 1 vers 9 sê: "As ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig" om ons die sonnes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. En dan 2 kronieke 7 vers 14. Wat sluit God se aanbod hierin? En dit lees: En my volk, oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid en my aangesig soek en hulle bekeer van hulle verkeerde weer, dan sal ek hulle uit die hemel hoor en hulle sonde vergewe en hulle land genees. Soos daar nog baie ander verse in die Bybel wat vir ons wys dat alhoewel God almagtig is, ons skepper, ons instandhouder is, hoewel verlossing 'n genadegawes wat ons nie verdien nie, ons steeds ons deel het wat ons moet doen in hierdie groot drama van die groot stryd hier op aarde. God het ons 'n vrye wil en 'n vrye keuse gegee. En ons word geroep om daai vrye wil en vrye keuse te gebruik om te kies om die ingewings van die Heilige Gees te volg en gehoorsaam te wees aan God. In Deuteronomium 30 vers 19 nooi God ons, hy sê, kies dan die lewe, dat jy kan lewe, jy en jou nageslag. Maar hoewel God aan ons seëninge en die lewe bied, kan ons in plaas daarvan vervloeking en die dood kies. Maar broer en suster, ons is nie kinders van die duisternis nie. Ons is kinders van die lig. Efesiërs 5 vers 8 tot 11 sê: Want vroeër was julle duisternis, maar nou is julle lig in die Here. Wandel soos kinders van die lig, want die vrug van die Gees bestaan in alle goedheid en geregtigheid en waarheid. En beproef wat die Here wel behaaglik is. En hou nie gemeenskap met die onvrugbare werke van die duisternis nie, maar bestraf dit liewer. Net daar sou voor dinge in hierdie lewe waar ons gemeenskap hou met die onvrugbare werke van die duisternis. Ons moet dit laat gaan, ons moet dit los, ons moet nie tyd in dit spandeer nie. Want ons is kinders van die lig. Ek sluit af met 1 Tessalonisense 5 vers 5 en 6. Julle is almal kinders van die lig en kinders van die dag. Ons is nie van die nag of die duisternis nie. Laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons waak en nugter wees. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir ons les wat ons vandag kon studie hier waar ons weer eens kon sien dat u verbond met ons is tweeledig. Ons het ons kant wat ons moet bring. Hy het soveel seëninge wat hy bitter graag aan ons wil skenk. Maar Here, ons moet ons kant bring. Ons moet breek met die wêreld en die wêreldse dinge. En ons moet kies om die ingewings van die Heilige Gees te volg. Wat ons ook in staat gaan maak om gehoorsaam te wees as ons daai keuse gemaak. Help ons Here asbief om in die voetspore van ons Heilande te loop. Here, sodat U jy verheerlik kan word in ons doen en ons late in ons lewens. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle se ons ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykeseen.